2009 toe breek die story oor die land van hierdie twee meisies wat dood aangetref is. En niemand kon uitfigure presies wat daar gebeur het nie. Ek het nou toe vermoede begin skep dat dalk al twee nou selfmoord gepleeg het. Die twee meisiekinders was die enigste twee wat oorgebly het in die koshuis. Funkel en Cole, die ander. Ons kan amper sê hulle was so sissies vir mekaar. Die een kan nie sonder die ander een nie. Hulle is onafskeidbaar. As die kinders selfmoord sou gepleeg het, sou hulle dan saamgehaal het. Maar die tou was nie en hoort nie in die koshuis nie. Selfmoord is nie 'n opsie nie. Ek het my kind geken. In haar oë sou dit sonde wees. Ek het my kop op 'n blok gesit, dis nie selfmoord nie. En daarvan was ek baie seker van my saak. Wie sou hierdie twee meisiekinders wil vermoor? Daar is daar iemand wat ons nog eintlik al geweet wie dit is. She must have tried to free herself from the rope around her neck. In 'n gemeenskap wat so geheg is, word gevaar van buite af verwag. Die ding van gevaar is, dit kom nie net altyd van buite af nie.